2 September 2022. Hierdie briekmerk van vandag gaan oor die Oekraïne en die feit dat Zelensky nou vrouens in die Oekraïne begin oproep vir die army. Dis 'n ding wat my regtig humor in maak. Ek is nie 'n ou wat vreeslik polities korrek is nie. Ek het bykans genetiese weerstand in hierdie geslagsverwarrings en ek is 'n ou wat moerse baie respek het vir vrouens. Ek bewonder vrouens en ek maak nie 'n geheim daarvan. In my loopbaan as 'n fotograaf is dit ook vir my die lekkerste gewees om vrouens af te neem, want daar is altyd iets geheimsinnig in enige vrou. En as jy bereid is om te sit en te kyk en te dink en te luister, dan is dit merkwaardig wat hulle alles mee kan uitkom. Maar ek moet nou byvoeg dat ek is ook 'n ou wat onwrikbaar daaraan glo dat mans en vrouens is nie dieselfde nie. Dit is net so. Mans en vrouens is nie dieselfde nie. Hierdie feministe beweging en so het 'n kakhuisvol skade aangerig in die verhoudings tussen mans en vrouens. Ek het groot geword in 'n tyd as jong kind waar die pa was die broodwinner en hy het gewerk en die ma was by die huis en sy het die kinders opgepas en gesorg dat dinge by die huis reg is. Dis soos dit gewerk het. Maar ons moet ook nou nie stupid wees nie. Daar was al baie jare terug, net na die Tweede Wêreldoorlog, het hierdie kabal al begin met hulle kak en hulle het onder die dekmantel van vroueregte het hulle die vrouens in die werksplekke ingekry. En dit was vir net een eenvoudige selfsugtige rede. As die vrouens gewerk het hulle geld verdien waarop hulle belas kon word. So dit was 'n inkomste vir die fokkers. En wat daarmee saam gepaard gegaan het, was met die wat vrouens grootskaals begin werk het dit beteken dat kinders was nie meer in die dag onder die sorg van die ma nie. Hulle moes in die sorg geplaas geword het van 'n derde party. En die skole was daar, en kleuterskole en so. En by die skole, obviously, daar word die dinge gedoen en gesê wat die elite wil hê moet gedoen en gesê word, so die kinders word lekker gebreinspoel en ek myself, my fok man, ek was so gebreinspoel met daai rooi gevaar kak, hier in Februarie toe die Russe Oekraïne binneval, was my eerste instink was die Russe is kak en die Oekraïne is die victims. Gelukkig by die genade het iemand my weer regte pad gewys en die ander kant van die saak gewys en na daai ervaring het dit vir my ook baie meer duidelik geword dat die fok weet ons moet nie dom wees en die krag en mag van breinspoeling, grootskaalse breinspoeling, onderskat nie. Kyk hierdie stront wat hulle met ons aangevang het met die pestilensie. En as nou nog ouens, die fok weet, hulle familie het rondom hulle dood neergeval, maar hulle gaan nou nog steeds 'n armpie vir booster nommer 7 of 8 of 9. Dit is 'n kakspel hierdie hoor. En ek het in 'n ander briekmerk wat ek gemaak het, gepraat oor die probleem in Europa onder die leierskap, dat daar is nie meer mans nie, daar is nie sterk mans in Europa wat op die politieke front is nie, daar is nie. Dis 'n klomp misgewasse, swakkelinge, goed wat in my jong dae uit mekaar uitgebliksem gewees het, elke speeltyd en in die middag by die busstop is hulle ook gemoer geword, net omdat hulle gemoer kan word. En dit is die mense wat vandag die leiers is. Ons het 'n sagte samelewing geword. Suid-Afrika is 'n bietjie anders, want ons bly hier in 'n rowwe land hoor. Ons bly in 'n land wat gewelddadig is en geweld is nie vir ons 'n vreemde ding nie. Ons sien dit elke dag. Dis niks vreemd van jou met jou kantoor uit te loop en middagete te gaan eet en dan as jy by sy paadjie kom dan lê daar 'n ou fucked up gebliksem met 'n tire lever of geskiet of wat en jy stap maar net om die storie en stap aan en gaan eet jou middagete. In ander lande sou jy gegaan het vir berading en die fok weet wat alles. Maar in elk geval, dis soos dit is. Maar daai kakspel in die Oekraïne is besig om hand uit te ruk en wat vir my die moeren maak, is die feit dat die Weste daai pot so bly stook. Jy weet, daai een, kan nou nie onthou of die donder senator is of wat 'n fok is hy nie, maar Kennedy. Onthou daar is 'n paar Kennedys daar. Hierdie is daai kak wat elke keer Oekraïne toe gegaan het en sy is 'n regte fucking warmonger. En hy het dit sonder om te blik of te bloos gesê,
We'll fight till the last Ukrainian. Daai geveg daar sal deur die Weste gestook word totdat die laaste Oekraïner geval het. En hulle voel nie eers kakka oor nie. Maar kyk hoeveel miljoene mense het hulle al doodgemaak in Libië en Syrië en Irak en Afghanistan en reg oor die wêreld. Die Weste het nie probleme om mense dood te maak. En ek was eendag in 'n debat met 'n ou gewees en toe swart ou. Toe sê ek vir hom, hy moet net een ding baie goed verstaan. Die wit soldaat is seker die wreedste soldaat wat daar in die wêreld is. Dis hoekom hulle die wêreld so kon oorheers. Want 'n wit soldaat is 'n bliksem. Want hy kom nie net met fisies met sy hande en voete en gewere en goed. Hy kom met 'n fucking plan. En dit is die groot issue. Maar wat in die Oekraïne aangaan, die Weste het daai Zelensky etter geklee met een of ander helse kleed van moerse belangrikheid. Intussen is die fucking ding geïnstalleer na 'n staatsgreep wat die Amerikaners uitgevoer het en gefinansier het en georkestreer het in die Oekraïne. Daai ding het geen legitimiteit nie. En dan kom hulle met hulle kak van demokrasie. Ek meen, hy het al die oppositiepartye toegemaak en oppositieleiers is in die tronk gegooi, baie is dood, hy mangel laat joernaliste doodmaak. Hulle het al die nuuskanale geban behalwe die goed wat sy song sing. En ek weet nie hoe die fok kry die mense dit reg om te sê daai plek is 'n demokrasie nie. Dit is nie 'n fucking demokrasie nie. Dis 'n korrupte terroriste staat daai. En die mense van die Oekraïne word absoluut verwoes deur hierdie oorlog. Vir 8 jaar het hulle die mense in die Donbass, die regering, die mense in die Donbass gebombardeer, oor die 14.000 dood. Daar word duisende vrouens ontvoer uit Oekraïne uit en in die mensenhandel verkoop en die groot markte is blykbaar. Die Midde-Ooste is een van die groot markte vir die ontvoerde vrouens. En dan is daar die ding met die kinders wat ontvoer word vir adrenokroom aftappings en vir orgaanskenkings. Maar dis nie orgaanskenk, dis 'n orgaanoestery wat daar nie. Hulle is so korrup en daai land word beheer deur daai mafias tipe van kriminele. Nou die Russe weet wie's die ouens en hulle het al 'n helse klomp van hulle doodgemaak, want hulle jag hulle. Nou ons hoop nou maar hulle kry hulle almal uitgeroei en uitgemoor. Nou hierdie ding van Zelensky en hy luister vir daai fucking Mal Johnson van die Engeland en Johnson is die skoothond van daai kabal wat in die kakhuis sit in Washington. Ek noem dit nie die Withuis nie, ek noem dit die kakhuis. En hulle sê vir Johnson wat om te doen en dan hardloop hy met sy dik gat draf hy daar af Oekraïne toe en dan gaan sit hy en verduidelik vir Zelensky. Nou luister ek na 'n debat. Dit blykbaar het hy die sleg bliksem saam met MI6 het hulle hierdie hele Zaporizhzhia aanval wat nou gister gebeur het hulle beplan. Hulle het, nou hoor ek die Russe het nou 'n klomp ouens gevang van daai wetters wat probeer het om daai kragstasie soort van te beset. Die Russe het 'n klomp van hulle gevang. Hulle het 'n moerseklomp doodgemaak, maar hulle het 'n klompie gevang. En onder daai wat gevang is, kan jy nou wel meer, is daar Britse soldate. Ja, 2 van hulle is blykbaar in 'n redelike bedenklike toestand in die hospitaal, maar 2 is heeltemal fiks en vars om te kan praat. So ek sien uit na daai kak om by te kom hoor. Maar kom ons kom terug by hierdie donder van Zelensky van die Oekraïne. Hy's besig om uit die manskappe uit te raak. Daar is die ouens praat van 150.000 soldate wat al dood en gewond is toch. Hy's besig om uit manne uit te raak. En wat doen die fokker nou? Nou besluit hy nee, dis 'n goeie tyd om vrouens op te roep vir diens. Maar ek wil begin met hierdie ding. Dit was nou 'n ding wat in Duitsland gebeur het. Pro-Russian and anti-G7 rallies were held in Germany. The protesters chanted that Ukraine has started the conflict and called the US the main aggressor. Nou dit is nou 'n betoging in Duitsland. En dis reg, want dit is die VSA wat daai oorlog begin het en aangehits het. En dan sê hierdie girl, from October 1st, all women exception of mothers with children under 3 years old and pregnant women will be put on a military service register in Ukraine. Women who refuse will be fined and may face criminal charges. Daar begin hulle met hulle kak. En dink hieroor manne, 'n vrou
se plek is nie op die slagveld. 'n Vrou moet mos nie geleer word en getrein word en geïndoktrineer word om dood te maak nie. Dit is nie in hulle instink nie, hulle is nie doodmakers nie. Ja, okay, daar's 'n paar malkakke wat lelik skeef is, maar die gemiddelde vrou maak nie dood nie. En daar was baie stories oor hierdie inval van die Russe, maar hier, luister mooi wat het hier gebeur. 11 October 2019, Zelensky, from this day we will have a military state, we will go to war, our army is ready, we will wage war on the Donbass. With this war, with our army, we will take back our territories. Dit is wat hy in Oktober 2019 gesê het. Toe moet jy weet, dis al 8 jaar agter die blad van loopgrawe en blokhuise en versterkingsbou in die Donbass. Dis hoekom die Russe vandag, hoekom hulle sukkel daar in die Donbass, want die verskansings is befok wat daar gemaak het. Maar hulle roei vir hulle uit, stadig maar seker. Maar kyk hier, dit was in Oktober het hy het gesê. En ek het al in Briekmerke oor gepraat. Die Russe het bewus geword daarvan dat die Zelensky army maak hulle self reg om in Maart maand die Donbass binne te val. En toe besluit die Russe, na hulle te vergeefs probeer het, dat die Weste luister. Toe besluit die Russe, dit kan nie gebeur nie, hulle gaan het stop voor dit gebeur, en dit is hoekom die inval einde Februarie gebeur het. Hulle het ingeval voor daai hele Moerse army, Luganske Donetsk kon bestorm en die mense uitmoor. Hierdie ou sê, Ukraine is ran by Nazis and answer to Anglos. I really hope the Ukrainians that are forced to conscript surrender en masse and join the Russian Federation. It is obvious at POTUS and the West don't give a fuck about them. Nou ek wil net vir julle sê, ek het al baie video's gesien op die kanale wat ek dophou van Oekraïense soldate wat oorgegee het en dan neem die Russe hulle nou in hegtenis en die Russe het 'n vaste patroon. Elke een van daai ouens word in 'n kamertjie ingevat, gee hulle vir hom 'n telefoon en sê hulle vir hom bel jou familie. En jy kan nie glo hoeveel van daai oproepe sê die familie, moenie daai man vrylaat nie, hou hom daar tot die oorlog verby is, want as julle hom vrylaat en hy kom terug, dan gaan hulle hom net weer opstuur na die front toe. Maar dit sal die Weste nie publiseer nie. En dan is nou weer hierdie ding weer van Duitsland. More than 76% of Germans believe that the war in Ukraine will continue at least to next year, according to a survey by the media company ZDF. At the same time, 44% of Germans are in favor of expanding Western assistance to Ukraine and repelling Russia. Nou, hoe de fok werk daai Duitsers se koppe? Hulle wil hê die oorlog moet aanhou. These are two contradictory findings about Europeans. They realize they will be affected by the prolongation of this war, yet they are still in favor of spending their own money on a losing war. This is typical Zazi's suicidal mindset. En ek stem 100% met die ou saam. Dis malligheid. The entire 20th century in the United States perfectly brought profit and stability to the military-industrial complex. And for his work, horror stories are needed, and better wars on other continents. Now the crisis. It is time. En dis waar wat die ou hier sê. Dis die ouens wat geld maak. Daai military-industrial complex. Dan sê hierdie ou Jakob, now I know that the Slavic women are very good sharpshooters, but to draft them, guess they are winning in a bad way. Ja, dit is kak hoor. En dit was 'n respons op hierdie ding wat Dagny Taggart gepost het. As explained under the National Security and Defense Council, this means that they become liable for military service and are in the reserve of the armed forces of Ukraine, the National Guard or other law enforcement agencies. Ek moet sê ek is regtig gatvol en julle moet verstaan, dis die Weste wat hierdie goed aanblaas deur aan te hou om daai Zazi aan Kiev finansier. Women will be required to undergo military training once every 3 years. If they refuse, they face fines and even criminal liability. Wat 'n kak is dit hierdie man? Dit is mos net nie reg nie. The Ministry of Defense of the country claims that so far there is no need to mobilize women,
But after being put on the military records, they can be called up for service at any time. Ja, wat gaan 'n mens nou daarvan sê? Jy kan nie eintlik veel sê nie, né? En dan sê hierdie ou, until the last Ukrainian means until the last Ukrainian. En dit is so tragies. Maar die westerse belastingbetalers moet gelukkig voel. Hulle speel die groot rol hierso, want hulle finansier hierdie kakspel. En dan is daar hierdie. Women in Ukraine will also be banned from traveling outside the borders of their region without the permission of the military registration and enlistment office. People's Deputy of Ukraine, Roxolana Pidlasa. The Kiev authorities have prepared many surprises for their citizens. En dit is waar. En ek gaan nou vir julle 'n prentjie wys wat grie is en kree is. En dis die prentjie. En dit is wat gedoen word met die Oekraïense soldate. Hulle word deur die vleismeele gedruk. Daar is mos nie 'n manier wat die Oekraïne kan wen teen Rusland. Dis net so goed. Jy het nou gesê, ja, in 1990 sal dit moontlik gewees het vir Botswana om Suid-Afrika binne te val en werk mos nie so nie. Maar nou ja, hierdie Oekraïense oorlog is vrot van die gemors, dis korrup, die Weste, ek weet nie vir watter rede finansier hulle daai, wat probeer hulle wegsteek? Is dit die ondinge van die biolabs? Is dit die ondinge van die mensehandel? Is dit die wapensmokkelary? Is dit die geldwasery? Wat probeer die Weste so fronties wegsteek in die Oekraïne? Soveel so, dat die Amerikaners al amper $100 biljoen daar ingedruk het. Die Saudis het net so 'n moerse klomp geld ingedruk, en intussen is daar mense in Engeland wat nie kan kos koop. Maar die fucking vuil goed wat daar in Downingstraat is, hulle kan biljoene ponde, wat hulle nie fucking het nie, vir die Oekraïne gee, in elk geval. Manne, dink mooi oor hierdie ding. Ek is moer omgekrap oor hierdie ding, dat hulle vrouens begin in die oorlog indruk daar. Dis nie 'n vrou se plek nie. Ja, dink vrouens, daar is vrouens wat vaardig is en so bid. Volk, maak nie saak nie, al is hulle vaardig. Dis nie te sê, stuur hulle in die slagveld en laat hulle doodgeskiet word daar nie, en opgeblaas word daar nie. En die ergste van alles is, stuur hulle daar in, laat hulle ander mense moet doodmaak nie. Ja, kyk maar nou nie verkeerd, as daar is 'n paar vrouens wat like om dood te maak, maar Jesus, hulle is in die minderheid hoor, ver in die minderheid. Dis nie die reël onder vrouens om mense te doodmaak nie. Maar nou ja, dis Vrydag, lekker dag in die Laanveld, klap hy like, klap hy subscribe, dankie vir julle ondersteuning, en onthou, dis naweek moet jy braai.